Hallo en weer eens welkom hier bij ons Verdenkingtijd saam. Ons is bezig om te kijken naar hoe lyk 'n geesvervulde volgeling van Jesus. Hierdie week kyk ons na die aspek van geduld. En ons trek vandag by 2 Timoteus 2 vers 24. Hoor wat skryf hierdie man hierso. Hy sê die Here se diensknegte moet nie twis nie, maar moet goedgesind teenoor almal wees. Hulle moet bekwaam wees om mense doeltreffend te onderrig en geduldig wees met moeilike mense. Nou, dadelijk as ek dit lees, begin ek sommer klaar net te lag, want ons allemaal ken moeilike mense in die lewe. Of het nou deel is van jou familie, en of het nou werkskollega is, daar is moeilike mense. En wanneer ons te doen kry met moeilike mense, wil ons juist nie eintlik tyd met hulle spandeer nie. Ons wil juist eintlik nie te doen kry met hulle nie, want hulle kompliseer gewoonlik alles. Hulle het gewoonlik klagtes oor alles, hulle hou nie van iets nie, hulle maak alles moeilik, verhoudings raak moeilik. Weet, daar is gewoonlik hierdie net hierdie onrustige gees rondom wanneer daai mense is. Maar die skrif kom sê, ons moet juist geduldig wees teenoor daai type van mense. Want ons weet nooit wat God deur ons kan doen in so 'n persoon se lewe nie. Jy sien, jy kan dalk opgee op so moeilike mense, en dalk wegstap van so moeilike mense, en dit kan dalk net 'n dag te vroeg gewees het, dat God dalk kon werk het in daai persoon se lewe, deur jou lewe, deur jou voorbeeld, deur jou raad, deur wat ook al dit mag wees. So daar waar jy is, ek weet jy het 'n moeilike mens iewers in jou lewe, ek weet daar is iemand wat God dalk op jou hart druk, wat moeilik is, met wie jy moet tyd spandeer, dalk bietjie mee praat en goed soos dit, moenie opgee nie. Wees geduldig, hou aan om goed te doen, hou aan om liefde te praat, hou aan om te ondersteun, want God kan jou gebruik, en ek seker daarvan, hy gaan jou gebruik om so 'n persoon aan te raak. Die skrif sê juis, ons moet juis aanhou vir daai moeilike mense, en hou jy aan, want God gaan deurkom, en jy gaan 'n wonderwerk kan sien as God, as jy aanhou saam met God, en na die Gees deur jou werk elke liewe dag. Kom ons bid ook hierdie vandag saam, en vra die Gees om ons te help met dit. Here Jesus, so baie dankie dat ons weet, U is so geduldig met ons elke dag, dat U geduldig is met my elke dag. Want Here, ek kan ook soms moeilik raak, ek kan ook soms my pad verloor, en Here, my oë sit op ander diepe van dinge in die wêreld. Ag, maar Here, ek kom bid, dat soos wat U geduldig is met ons, Here, dat U ons die geduld sal gee deur die Gees, om met moeilike mense daar buite ook te werk, te wees. En Vader, gebruik ons in hierdie mense se lewens, Here, en ek weet, daar gaan moeilike dae kom, daar wanneer ons nie lus is vir hulle nie, daar wanneer ons net hulle wil vermy, Heilige Gees, kom maak ons juist dan geduldig, gee ons juist dan die krag, die regte woorde, om so 'n persoon te bemoedig. En Here, mag U dan deur ons werk, om so 'n persoon aan te raak, en dat hulle ook natuurlik U sal sien, U leer ken, en natuurlik ook sal groei, om nader en nader aan U te kom. Dankie Here Jesus vir geleenthede soos hierdie. Dankie Here dat ons kan dit uitleef en Vader ek bid. Mag dit dan ook so wees vandag. Dankie vir vandag en ek bid seën die hele dag in Jesus naam vir ons dit. Amen en amen. Here, julle baie dankie dat julle vandag ingeskakel het. Ek hoop en bid dat jy 'n goeie dag sal hê tot ons jou weer sien. Goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.